Gister was die ernstige waarskuwing van moenie jou kinders dwelms gee nie. Met ander woorde, dis daai kalmeerpilletjies en stroopies en allerlei kruie preparate. Maar vandag wil ek vir jou vra, kom ons vat goed bietjie na 'n ligter kant toe. Wat is jou gunsteling kleur? Is dit dieselfde gunsteling kleur as wat jy gehad het toe jy 12 jaar oud was? Een van my kinders se gunsteling kleur op 12 was pers. As ons vandag praat oor die perskamer met die persgordyne en die pers beddegoed, dan gril sy sommer. So, wat was jou gunsteling kleur? Wat laat jou lag? Wat laat jou huil? En die belangrikste vraag vir my op hierdie stadium is, waaroor droom jy? 'n Droom is toekomsgerig. Ek hoop jy gaan hierdie vier vrae vat en met die mense in jou huis deel.